Nou dat ons gepraat het oor kasterolie en hoekom ek my kasteroliepak elke dag moet doen of ten minste 3 keer 'n week, as ek 'n growth of 'n cyst of enige iets wil laat weggaan, wil ek spesifiek vir hierdie wonderlike kliënt van my wat nou met hierdie cyst hierso sit en vir my gesê het ek het nou hierdie week met haar geraas omdat sy nou nie elke dag haar kasteroliepak aangesit het nie. Dit gaan bietjie 'n langer 5 minute video wees hierdie. Is toe ek nou jonger was, het ek vir 'n wyle saam met my gesin in 'n verfabriek gewerk en het ek die operations van hierdie verfabriek gedoen. So my bynaam was korporaal-generaal of soos my pa my genoem het, Juffrou Rottenmeier. Nou Juffrou Rottenmeier was nou Heidi se ou pair vir die wat nou nie weet nie. En Juffrou Rottenmeier het toe nou hierdie week met haar pragtige diamant beklei, want ek sien hierdie ongelooflike, ek gaan dit nou 'n swelling of 'n growth noem, wat nou hier in haar keel area naby aan haar skildklier gevorm het. Nou tussen my en julle, want ons praat ons nou nie uit nie, ons is vriende, het daai cyst of growth of knop wat nou hier by haar skildklier sit, gelok as gevolg van grief. Wat is grief in Afrikaans? Rou. So sy het 'n paar mense in haar lewe verloor en die skok was vir haar een te veel en haar liggaam het gesê, help my, die rou of die skok het hier in hierdie skildklier area gaan lok. Nou, daar's baie plekke in die liggaam waar skok en rou veral kan lok. Ek noem dit nou maar lok, maar ek wil vir julle sê dat in my 5 jaar wat ek nou besig is met hierdie PhD van my en my navorsing, het ek die meeste trauma locks en grief locks in skildkliere en in harte gesien stamp. So daarom is ek verskriklik passievol oor kasteroliepakke en om hierdie video, wat nou 'n 5 minute tip gaan wees, vir julle te verduidelik dat julle kan verstaan hoekom ek elke dag 'n kasteroliepak op 'n cyst of op 'n lamp of op 'n bump of op 'n inflammasiestuk moet sit. 1 keer 'n week gaan nie die verskil maak nie. Ek wil hê julle moet dit weet. So ek gaan nou vir julle sê, dit is vir my belangrik dat mense 'n bakkie gebruik met 'n deksel, wat jy in die yskas kan sit, veral lekker in die somer en die winter hoef jy hom nie in die yskas te sit nie, jy kan hom daar in die badkamer hou. En nou het al hierdie lekker lappietjies, organiese katoenlappietjies, wat jy kan weggooi nadat jy hom so 5 keer gebruik het, en jy gaan nou jou skerf vat en jy gaan nou sê, okay, ek het nou hierdie cyst, ek het nou hierdie knop, wat nou hier op my skildklier area groei, en ek gaan hierdie ouetjie nou katasa, dat hy kan weggaan. So jy weet mos nou hoe groot is jou nek area, en jy weet mos nou, watter area jy nou wil bedek met jou lappie. So jy gaan net eenvoudig, ek voel soos Tannie Ina Paarman, jy gaan net eenvoudig jou skerf vat, en jy gaan vir jouself sê, goed, hier is daai knop van my nou, jy gaan natuurlik nie klere en 'n fantastiese Beyond Wellness uitrusting aan hê, wanneer jy nou hierdie ding gaan doen nie. So jy gaan jou lappie vat en jy gaan hom sny, sodat hy nou presies gaan pas op daardie cyst en area wat jy nou wil behandel met jou kasterolie lappie. So jy gaan jou lappie vat en jy gaan hom sny, jy gaan jou glasbakkie kry met 'n dekseltjie en jy gaan hom of in die yskas hou met jou naam op of jy kan hom in jou badkamerkassie hou. So in die volgende video gaan ek nou vir julle leer hoe gebruik ek my lappie, hoe souk ek hom in my kasterolie en hoe sit ek hom dan nou aan.